rustige Magubas Kloof is van deze week se bestemming. En die spesialis gewas is die immergewilde groen goud, oftewel avocado pere. Wees op die uitkyk vir ons Sonsafari seisoen kompetisievraag en ons weeklikse kompetisievraag. Goeiemôre Philip. Hoe gaan dit? Nee, kan nie klaar nie, kan nie klaar. En daai gitaar? Nee, maar ons gaan ons musiek maak vir nee. Nie aan jou boete bære, ons gaan 'n bietjie boer. Ja, ek my notas heeltemal verkeerd gelees. Assai. Appel, lyk my daai bestuurder, né, van jou het beslis nie die boodskap reg oorgedra het. Ja, nee, ek het nou regtig gedink wat toe dan nou vir my gesê word ek met my gitaar saambring toe nog ek hier ons gaan nou 'n vertoning hou hierso in sy mense omgewing. Appel, maar vertel my eers 'n bietjie waar het jy groot geword? Ek het in die Brits omgewing groot geword. My ma het 'n sportskool daarso waar sy so reg langs die Krokodilrivier is. En so mee het ek bevriend geraak met baie van die boerekinders in die omgewing. En daar het ek my liefde gekry vir boerewyshede en maniere hoe die ou die ooms geboer het en hoe hulle met hulle werkers gepraat het en jy weet dit as jy was omring in die aande met stories en jy het nie een oomblik gehad wat jy in 'n iPad of in 'n TV skerm moes vaskyk, jy weet my YouTube was ek het aan die lippe gehang van die ooms wat hulle wyshede gedeel het. Dit was 'n pragtige wêreld. Ek en my vrou ook daar gekry. Daar kom goeie mense vir my. Daar is daar so 'n paar. Wat weet jy van 'n avocado pere? My kennis van avocado pere strek so ver soos pizzas, maar ek weet daar is verskillende kultivars, jou swart avo, jou groen avo en ek weet baie keer is die avos verskriklik oorgeprys daarso in Pretoria. Ek is verskriklik lief vir avos. Ja. Jy weet ek dink jy mors hom as jy hom in 'n slice sit. Maar so saam met vleis loop hy mooi. Appel, ons gaan kuier vandag by 'n boer en sy kinders sê hy's 'n pharmacist. Reg? So hy boer en hy's 'n apteker gelyktydig. 'n pharmacist. Ja. Ek sien eintlik uit om te leer by iemand vandag. Ek is verskriklik opgewonde en ek soos wat ek sê, weet, baie keer het 'n ou nodig om iemand nodig om hy los draadjies net by mekaar so te trek. Philip en Appel ontmoet vir Andre Venter, 'n apteker en avokado boer. Dis juis in die avokado boord op sy plaas Silvermist waar hulle die medisyne boer raakloop om meer oor die gewas te leer. Andre, ek wil net weet, nee, wat het jou laat besluit om na avocado pere toe te gaan. Om eerlik te wees, hier waar ons heidiglik staan, het lyk of ons met avos hier geboer het, maar aanvanklik was hier macadamias gevestig geweest. Weens die klimaat en die area wat ons bly met die klowe en die dale, is hier so ongelooflik baie bobiane. So ek het vir 3-4 seisoene het ek alles in my vermoë probeer om suksesvolle macadamias te boer. So ek dink nie ek het avos gekies nie, ek dink avos het my gekies. Al die grensplase in die omgewing is maar avos, so dit het my laat besef dat dit is nie gemaak om met my neete hierso te boer nie. En dit ons begin om avos te plant. Ek dink ons moet so stap om wys jy vir ons 'n bietjie Andre. Hy praat van hy het vanmôre gepraat van 'n swart en 'n groen avo, maar dit ons nou agtergekom is nou nie die inhoud binne nie, maar dis die skilkleur. Die groen skil is maar dit beteken maar net die vrug bly groen solank soos wat hy hang, hy word ryp en hy bly groen. Ja. As ons nou praat van 'n swart skil is dit dan nou meer 'n vrug wat basies verkleur, soos jy hom nou pluk is hy groen, maar as hy ryp word dan verander hy nou van kleur. Dan weet jy nou. Soos ons nou hier sal sien, hierdie is 'n tipe van 'n swart skil, dis 'n has tipe. Ja. So as jy nou kyk aan die boom, dit is 'n hy is 'n groen vrug, maar as hy nou gepluk word en hy word ryp, dan verkleur hy nou na swart. So dis hoe mense nou bepaal of die vrug ryp is. Mense druk hom in teneus om net totdat jy hoop hy's ryp, nê? Ja. Gee hom kans om. Sy skil is ook anders. Hy's baie grower. Ja. Ons Suid-Afrikaners is maar baie meer lief vir die groen variant, so die vertie. Dit 'n baie ligte skil, so mense kan hom baie makliker skil. Hy maak en dan die vlees, hy het 'n baie groter vlees en hy's baie romerig ever. Maar Andre sê vir my, is daar 'n geleentheid nou om met die uitvoer? Dis dit hoekom jy verskillende soorte eiwas plant op die plaas. Daar's twee redes. Die eerste rede is ons is bo na Gata, so die has tipes variant pas baie meer aan die bo in die berg omdat dit koeler is en ons kom later in die seisoen in. So die groenskille is normaalweg vroeg in die jaar beskikbaar hier van Februarie, Maart, April af. En dan begin die swartskille inkom en dan is dit ongelukkig winter in Suid-Afrika.
So dis maar meer 'n uitvoervrug. Die Europese mark is baie lief vir die swartskille. So daai klein swart hes vruggetjies wat ons eksport is maar die variant wat die meeste gebruik word oor see. Hoeveel persentasie van jou avos is wat jy uit buiteland toe stuur wat uitvoer is en hoeveel verkoop jy lokaal? Dit alles hang af van obviously van jou vrugkwaliteit en dan obviously na die skare op jou vrug. Daar's baie faktore, windskare, sonbrand. Dit bepaal die klas van jou vrug. Eerste klas sal altyd uitgevoer word, maar ons eerste klas sal ek sê so 60 tot 70% as jou vrugte goeie kwaliteit is. En dan het ons 'n klas 2 wat dan nou lokale mark toe gaan en dan het ons nou klas 3 en 4 wat dan nou bakkie try toe gaan en dan klas 4 is olie en guacamole. Ander ek sien daar's ouer boorde daar so bo. Jy kan sien hier is baie meer moderne rye stand en goed is so. Waarom is die ou boorde nog daar so? Philip, toe ons die plaas gekry het, het ons nie regtige keuse gehad nie. Ou moes maar met dit wat jy het, moet jy mee saamleef. En sonder daai inkomste sou ek nie in staat gewees het om te kan hervestig nie. Ja, en jy wag tot hoe lank, Andre? Tot 8 jaar voordat jy dan 'n basis ordentlike avos of 'n volproduksie is of hoe lank moet nog meer? Philip, hierdie bome weerskante van ons is nou 6 jaar oud. Ja, die eerste 3 seisoene is baie finansiële uitlegte. Jy spandeer baie om die gronde reg te kry. So die bome begin iets lewer so na jaar 3, jaar 4, maar ek dink in werklikheid sal hy so van jaar 6 tot jaar 8 sal hy ou begin gelykbreek en dan sal hy al begin winste wees. So is 'n langtermynproses. Daai bome is 30, 40 jaar oud. So ek sê altyd mense moet besef dis 'n langtermyn-investment hierdie. So mense moenie desperaat raak en sommer net blindelings eerste beste boom plant en glo dit gaan 'n suksesvolle bedryf wees nie. Ja. Aanvanklik oor die toonbank. Nee, dis nie daai eenvoudige storieetjie nie. Daar's nie 'n easy fix. Nee. Daar's nie ek sê altyd daar's nie 'n vereers nie. Mens plant nie 'n ouwe boom vereers nie. Ja. As jy 'n ouwe boom plant, moet jy besef jy doen dit omdat jy 30, 40 jaar termyn basis gaan hê. So as jy dit van die begin af wil reg doen, dan stel ek voor dat 'n ouma maar van die begin af jou gronde mooi bewerk en die regte bome kry vir die area en dan goeie onderstamme en basies bostamme plant. Soos ek kan vir jou wys daai groot bome dan die agtergrond is hulle is nou hulle is in 1980 1985 gevestig soos wat ek verstaan. Ja. Weet jy of jy kan sien die appel dit lyk of daai boom oortrek is deur die vrugte. Ja, hy doen regtig. Ja. So die bome se kwaliteit van die vrug kan jy ook sien is baie kleiner. Baie meer arbeidsintensief om daar te pluk. Mm. Dit maak ons spruit tegnieke en goed is ook baie moeiliker. Mm. Die arbeid om te pluk maak dit baie moeilik om al die vruggies uit te kom. So, hoe pluk hulle daar bo aan, Andre? Man, daar's 'n paar maniere. Ons het plukstokke wat ons basies dan nou 5 of 6 meter stok vat met 'n klein sakkie bo met 'n skertjie en die arbeid loop dan nou en hy pluk die boonste vrugte. Of mens kan basies net 'n gewone leer maak. Mens kan houtlere bou, mens kan 'n gewone leer gebruik en mens kan hom nou maar stit iewers teen die bome en mens kan basies met die leer daar bo by die bome uitkom om daai vrugte te pluk. Bly ingeskakel, want net hierna vind ons meer uit oor die multidissiplinêre strategie wat Laveld Agrochem met behulp van insetverskaffers soos Rolfus Agri volg om Andre en sy onderneming by te staan. Welkom terug. Die regte medisyne, oftewel die regte insetprodukte om gewaskwale effektief te teiken, is belangrik vir 'n suksesvolle avokado-opbrengs. En so het die tyd aangebreek vir ons eerste kompetisievraag, die weeklikse kompetisievraag. Wat is die naam van die insetverskaffer wat in hierdie episode verskyn? WhatsApp jou antwoord, jou naam en van en jou tuisdorp na 060-458-8483. Die wenner kan 'n geskenkbewys van die plaaswinkel of 'n eksemplaar van Nisboeke 1 loslaan. Die wenner sal op ons Facebookblad bekend gemaak word. Nou is dit eers tyd om meer uit te vind oor Rolfus Agri se benadering tot die bestryding van wortelvrot. Appel, net soos wat 'n ou dit kry in die aptekersbedryf wat mense eers self medicate en alles hulle self probeer doen, is dit belangrik dat mense op 'n stadium kom waar jy sê, ek het nou professionele hulp nodig of 'n deskundige nodig en dis waar hierdie manne nou inkom. En roep jy die bom squad in. Yes, ja, exactly. En hoe het jy betrokke geraak en waar slot jy in hier by Andre? Ja, Philip, die eerste keer ek onthou nog soos gister, die eerste keer toe ons hier by Andre gekom het, die man was bietjie verward geweest en bymekaar. Ja, baie. Hoofsaaklik omdat hy gifstoor vol verskillende produkte van vorige konsultante en agente wat die goed aanbeveel het en hy het nie lekker geweet watter produk moet hy nou waar gebruik en so aan, jy weet. So en dan ons het gedink om
ek weet nie wat die regte woord is nie, 'n multidissiplinêre tipe strategie te volg. Ja. Waar ons van Laafeld se kant af meer as een insetverskaffer gebruik. Pragtig. Vir dienste, konsultasie en dan vir die produkte. So jy trek dit dan by mekaar om te maak dat jy maak. Jy het nie nodig om met 5 mense te praat nie. Ja. Sodat trek ek die ouens in. Ons het begin by een van ons note Agritech Innovation. Ja. Wat natuurlik die presisie boerdery kan doen. So wat hulle gedoen het, ons het die grond klassifikasie gedoen. Ja. En jy's om te sien watse tipe gronde is dit? Moet daar reaches kom? Mooi. Waar moet die probes inkom? Daai tipe goed. Dan het ons ook die grondchemie gedoen. Ja. Om te kyk watse voedingsstatus hierdie grond, jy weet. So en is daar enige wanbalans wat ons moet regstel? En dan het ons gaan kyk natuurlik na die bome ook, jy weet, boomgesondheid en natuurlik blaarontleding. So dat ons 'n totale pakket vir hom kan daar sit. En toe het ons gegaan en ons het Rolfs Agri ingetrek. Ja. En waar hulle help met die programme skryf en goed. So ons het dit lekker saamgevat. Dan moet Andre gaan bespreek en ek dink vir ons almal werk dit redelik goed, ja. Ja, ek dink is goed dat mense die dinge saamvat en dat mense nie net op een ding baseer nie, maar dat mense algemene die beste produk maak nie saak van waar dit kom nie. Dit is wat vir my belangrik was op die einde van die dag. Andre sê vir my, wat het julle verander? Want ons het nou heeltyd gepraat van Andre sê dit het nie alles lekker geloop nie, maar julle het betrokke geraak. So watter insette het julle gelewer? Philip, ja, dit was een van die groter uitdagings wat ons gehad het is watter produkte om te gebruik. Eerstens het ons gaan kyk wat is fout met die boorde? Ja. Wat is fout met die status van die voeding in die grond en in die blare? En dan ook een van ons grootste uitdagings was Phytophthora wortelvrot wat ons gekry het. Hierdie plaas se naam is Silver Mist vir 'n rede. Baie nat hierso. Soos julle kan sien. So ons het 'n pakkie gaan saamstel vir elke boord. Op verskillende ouderdomme en op verskillende groeistadiums. En wat ons gedoen het, is ons het gaan kyk na 'n chemiese oplossing. Prachtig. So ons het ingekom met 'n chemie, met ons fighters. Ons het die wortelstoek skoon gemaak van Phytophthora. En toe het ons ingekom met 'n biologiese produkte, trichoderma, bacillusse en wortelstimulante. Om dan die wortels se algemene gesondheid op te lig. En dan ook wat dan die bome se algemene gesondheid en weerstand verbeter het. Andries, jy het nou die blare en die grond ontleed. Wat maak jy nou met die ontledings? Ja, so wat ons doen is, as ons die resultaat kry, is daar norms waarvolgens ons moet werk. Grond is daar verskillende statusse wat jy kan kry. En ons gaan kyk of daar enig tekorte is in die grond en of die grond in 'n goeie algemene balans is. As die grond nie in 'n balans is nie, in hierdie spesifieke geval kan ons nie grondregstellings doen nie as gevolg van die hellings. Ja. So wat ons dan doen is ons sit produkte in wat die grond ophef, al is dit net vir 'n weile. En dan doen ons dit herhaaldelik om die grond in 'n status te sit waar die plant al die nutriënte optimaal kan benut. As ons oorgaan na die blare toe, selfde storie, ons gaan kyk na wat is in die blare? Wat kor die plant? Want dit is ons indikator wat vir ons sê, luister hier, die plant sukkel om sekere elemente op te neem en te gebruik. En dan sal ons die blaarregstellings doen waar ons byvoorbeeld 'n sekere element sal aanspreek. As dit 'n sink of 'n boor of 'n mangaan of 'n magnesium, dan doen ons 'n blaartoediening waar ons dan dit op die blare fisies sit en ons trek die boom reg dat hy optimaal kan funksioneer. Andere een ding wat nog ons oogopvallend vir my was, is jy sien 'n ou wat lief is om jou onkruid hierso te verwyder nie. Is dit aspris so? Appel, om met jou eerlik te wees, ons het nou so die laaste 3 seisoene het ons besluit om nie baie onkruidbeheer toe te pas nie. Die vorige 2 seisoene was baie warm seisoene en baie droë seisoene. En die onkruid het ons basies laat groei tot op 'n sekere hoogte. Dit wel gekompeteer met die grond se nutriënte soos wat Andries het nou genoem het, maar dit het die grond beskerm teen uitbrand en verkalking en droog word. En dan hierdie jaar was dit een van die jare wat ons die meeste reën gehad het in 'n baie lang termyn. Ons het 1700 mm gehad van September tot nou. Dis amper meer as wat ek lank is. Genade. En soos jy kan sien het ons geen verspoelings of erosie of enigsins ondervind nie, so dit was maar basies net weer 'n strategie om ons grond vas te hou en so min as moontlik erosie en verspoelings te hê. Dis ongelooflik. Manne, ek waardeer dit. Dit is regtig kundigheid wat julle met ons gedeel het, maar ek dink ons moet nou die reën uitkom. Nou begin ek nat kry en koud kry, hè. Nee, ek begin nou verlang. Ja, ons gaan vat 'n koffie. Dit gaan voor die wind in Boerboon se groeiboks. As mens mooi luister, kan jy hulle hoor groei. Die kyker wat die hoeveelheid boontjies in gram wat die behandelde groeiboks aan die einde van die seisoen gaan oplewer reg raai, sal in aanmerking kom vir ons seisoen kompetisieprys. Sonsafari kaartjies vir 'n gesin van 4.
WhatsApp jou beste raaiskoot in gram, jou naam en van en jou tuisdorp na 060-458-8483. Karl van Heerden van AgriTechnovation het ondersoek na boerboonse blaarontwikkeling gedoen en 'n paar nuttige wenke rakende die knaapse voeding en ontwikkeling met ons gedeel. Soos julle kan sien is ons hierso by die kontrole wat nie op ons voorgestelde bemestingsprogram is nie. Met die blaarontledings wat ons gedoen het, het ons gesien dat hierso ons wel 'n sink, fosfaat en ook 'n kalsium tekort wat ons sal moet regstel. So dit is wat hier by die kontrole gebeur het. Kom ons gaan kyk wat dit by die gedeelte gebeur wat wel die AgriTechnovation bemestingsprogram volg. So hierso kan jy sien is ons by die gedeelte wat wel op ons program is. Jy kan definitief sien hier's baie meer biomassa. Die blommetjies vorm ook baie baie mooi. Volgens die blaarontleding het ons so 'n bietjie fosfaat tekort, maar nie te erg nie. Ons is nie verras dat ons dit gesien het nie. Wat ons nou wel gaan doen is ons gaan met 'n regstellende blaarvoeding inkom. 'n bietjie gatskop spuit en dan ook 'n produk met die naam van Aminadose. Die rede hoekom ons dit wil doen is ons wil seker maak dat al hierdie blommetjies word op die einde van die dag pele. Hoe meer blommetjies ons het wat dan op die einde van die dag pele word, hoe groter gaan ons opbrengs wees. Ons gaan dan ook as die pele klaar begin vorm het, gaan ons hom weer 'n bietjie gatskop spuit net om daai wortelontwikkeling te kry en kalsiumopname te kry en dan ook 'n bietjie kyk te perform bysit net om seker te maak daai pele maak mooi vol. Hier kan jy nou duidelik sien die behandeling AgriTechnovation bemestingsprogram teenoor die kontrole. Op die behandeling kan jy duidelik sien ons blaarmassa is baie groter en ons het 'n baie beter kleur. Op die kontrole kan jy sien die blaartjies is 'n klein bietjie kleiner en ook ons het 'n geelige skynsel wat dadelik vir ons wys dat die plant 'n tekort simptoom het en dan gaan die blaarontleding vir ons mooi vertel wat is daai tekort simptoom. Net na die handelsflits sluit Andrei se vrou Helena by ons aan om ons meer van hul gesin se gedaanteverwisseling van stadsmuise na plaasmuise te vertel. Andrei het die geleentheid aangegryp om sy landboudroom na te jaag. Maar wat het dit vir die res van sy gesin beteken? Helena, jy en Andrei moes trek van die stad af en van nuut af begin hierso in hierdie pragtige Tzaneen. Was dit vir jou 'n ongelooflike aanpassing gewees? Appel, daar was nogal uitdagings, ek moet vir jou sê. 'N Vrou gaan waar haar hart gaan en haar hart gaan waar haar man gaan en my man se oogies het baie geblink daai tyd, so ek het maar gegaan waar hy gaan. Maar daar was uitdagings. Ek wil vra Helena, daar's nou baie wat na die program kyk en As 'n mamma wat nou hierso op die plaas is of so, daar was uitdagings geweest, maar dit is nie iets wat dis nie vrese of goedes wat jy gehad het. Ek sê jy het almal veel van mense om plaas te trek. Julle, ek het baie vrese gehad en ek was met tye baie onseker en half vieserig vir my man oor hierdie groot besluit, maar ons was nog jonk getroud, so ek het nie teruggepraat daai tyd nie. Maar so, nou, So ons het maar gegaan waar pappa se oogies geblink het, maar Philip, ja, ek dit is wat jy daarvan maak. Is die ingesteldheid wat jy het. Ek dit kon baie anders vir my gewees het hier en sleg gewees het, maar ek het ook my eie onderneming op die plaas begin om my te stimuleer en besig te hou. Het ons 'n gastehuis begin, so ek dink jy moet net die regte gesindheid hê waarheen jy ook al gaan. Dis die reine waarheid. Ja. Andrei, vorentoe op die plaas. Wat is jou plan vorentoe op die plaas? Ag Philip, ek dink die belangrikste ding is omdat boerdery nog altyd maar my droom was, is dit maar om op 'n stadium te kyk of ou nie minder betrokke by die apteek kan wees nie. Ek sal graag die plaas wil ontwikkel. Al die ou boorde wat ons nou nog gekyk het, dalk miskien nog uithaal en vervang met nuwe hoë digtheid boorde en dan op 'n finansiële posisie te kom waar ou kan meer tyd spandeer in hierdie ongelooflike omgewing. Ja. Wat maak 'n avou so 'n duur produk? Appel, weet jy wat? Ek dink die mense besef nie, die somer vir ons is tradisioneel braaivleisvure, slaaië, avos, pizza met avo op en so aan. En ongelukkig val dit buite die avo seisoen vir Suid-Afrikaners. So Januarie, Februarie en Maart wat tradisioneel somertye is die vrugte word meestal ingevoer. So die vrug wat jy koop op die mark of in die kafee of die winkel wat jy sien is definitief nie 'n Suid-Afrikaanse vrug nie. Ja. So dit word gebaseer op die Europese invoermark en dan soos wat die Suid-Afrikaanse vrugte in die mark inkom sal jy sien later deur die seisoen hier van April, Mei, Junie sal die pryse stabiliseer. Dan behoort jy baie minder vir 'n ou te betaal. Eerlikheid. Andrei, was vir my en vir Appel verskriklik lekker. Helena, dankie ook dat jy by ons aangesluit het.
Dit is 'n voorreg om so 'n mooi plek te bly en dit vat baie om uit 'n stad uit te trek om 'n sukses te maak van 'n boerdery en nog aan die kant klein die verantwoordelikheid om na my se kinders om te sien en daai stabiliteit te gee. En mense het baie respek vir mense wat dit doen. En dit is my so mooi gewees dat jy dit kon oorleef het deur al hierdie stadiums wat jy deur gegaan het. Dat ons kan gesien het vanoggend daar's avos wat jy weet jy moet hulle in die gang hou en hulle lyk nie die mooiste nie. Mense kan dit sien, né? Ja. Maar daar's 'n plekkie vir hulle en mense moet geduldig wees om in jou erwe boerdery dit met tyd in te faseer soos wat jou finansies jou toelaat. So ons waardeer dit en dit was bitter lekker om by julle te kuier. Ja, ek waardeer dit. Dankie dat julle kom kuier het en dat julle die moeite gedoen het om daar ons pragtige plaas te kom kyk. Dis geen moeite nie, dit was net 'n absolute voorreg en ek admireer die sprong in geloof wat julle gevat het, want op die einde van die dag is dit wat hierdie plat gebeur het en julle volle vertroue in die Here en dit is net dit is so aansteeklik. Ja. En dankie vir daai brokkie inspirasie wat julle ook gebring het na hierdie kant toe. Dankie Appel. Dankie julle. Wat sê jy sê, wat is jou huistoevat boodskap? Yes, ek het eerstens ongelooflik baie geleer van avokadopere. Ek het net besef hoe intensief 'n avokadopeer boerdery is en dan ook die redes hoekom ons betaal wat ons betaal vir avos. En ek gaan dit ook nou nie gou weer bevraagteken nie. Ja. En dan die ding wat my altyd maar naby aan die hart lê is die feit dat jy weet hierdie boerdery was begin deur Andre en Helena hulle wit uit blote geloof uit en hulle het net gegaan met wat hulle gees gesê het. En so pak hy ook sy lewe aan kom ek agter. En ek dink dit gaan ook 'n boodskap uitstraal vir die kykers om te sê weet jy wat daai gevoel wat jy kry om iets te begin, doen dit. Want jy gaan nie uit 'n gemaksposisie jou drome kan laat waar word. Ja, dis 'n diep een hoor. Mooi. Appel, nee, van my kant af ook, ek dink ook die les wat ek hier vandag geleer het, is hoe vinniger jy besef dat 'n mens kundig is, toegang tot kundigheid het en jy van hulle gebruik moet maak, hoe vinniger kom jy op daai punt dat dinge begin regloop vir jou. Maar daar gaan soveel tyd en energie in en dit kos 'n berg geld in die foute wat mense maak. En 'n avo is nie 'n maklike ding om te verbou nie. So hoe vinniger mense besef dat 'n mens iemand nodig het om jou strategies te help, definitief. 'n besluitneming, hoe vinniger gaan jy suksesvol wees. Kry die regte ouens van die begin af in om jou te help. Jy weet, jy kan nie op hoor sê gaan nie. En daai klas van dinge en op die einde van die dag is jy so goed soos die span wat jou omring. Ja. En dit is hoe jy gaan floreer. En jy kan hom dan aftrek soos jy lus het en eet aan 'n slice sit en so. Maak nie saak by wat se winkel jy koop met wat se naam nie. Dit gebeur nie. Nee, ek stel. Dit gebeur. Hier vat jy dit uit. Jy gaan bêre dit in 'n glasie water en vir 'n week het jy vars blare. Ek meen jy gooi aan slaai weg want die blare hou nie môre nie. Ek meen